welkom by Op die Radar. Ek is Pieter de Klaar. Ons gesels 'n bietjie oor die boek Deel. En dit is 'n baie interessante boek. 'n baie diep boek. 'n boek wat oor baie dinge gesels kan word. Maar soos ek sê, ek wil nou nie so diep in dit en alles gaan nie, want ek glo nie ons is hierso besig met 'n diepe studie nie, maar om ons 'n bietjie agtergrond te gee oor Deel en so voort, sodat ons miskien die Bybel ook 'n bietjie beter kan verstaan. Ek wil graag hierdie week klaarmaak met die Deel gesprek, want ek wil 'n bietjie begin aanbeweeg volgende week na wat ek noem die drome van Nebukadneser. Dis 'n baie lekker storie om oor te gesels. Daar's baie fyn kossies en vaste kossies daar. Maar voor ek nou voortgaan vanaand, hierdie week toe kry ek Spreuke 18:13. En toe ek Spreuke 18:13 lees, toe slaan dit my 'n bietjie. En dit het my baie laat dink. En wat sê Spreuke? Hy sê, hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het, vir hom sal dit 'n sotheid en 'n skande wees. Ja, dit is groot woorde, maar wat bedoel die skrywer met hierdie vers? Ek dink die naaste wat ek aan dit kan kom, is om 'n situasie uit my eie lewe voor te stel. Destyds toe ek die begeerte gehad het om te gaan studeer vir 'n pastoor, leraar, het ek na 'n sekere denominasie gegaan en gesê vir hulle, ek wil graag by onder julle studeer en ek wil graag 'n pastoor word. Hulle het geen probleem gehad daarmee nie. Maar toe sit hulle 'n klomp vorms voor my neer. En ek moet nou hierdie vorms invul en deurlees en dan moet ek 'n teken. En terwyl ek so na die vorms deurgaan, toe sien ek dat ek moet 'n belofte aflê en ek myself 'n eed aflê, dat ek hierdie gemeente of hierdie denominasie se tradisies, in gebruike, in leerstellings en geloofsoortuigings sal aanvaar sonder enige voorbehoud en dat ek bereid sal wees om myself daartoe neer te lê. Ek het seker so 2 keer deur hierdie hele dokument gelees en was dit nogal 'n lywige dokument. En nêrens het ek daar gevind dat daar gesê word dat ek moet my onderwerp aan die woord van God nie. Nêrens word daar gesê ek moet leer die mense uit die woord van God nie. Al wat gesê word is ek moet my onderwerp aan die kerk, daardie denominasie se leerstellings en interpretasies van die woord. Ek kon dit nie doen nie. En ek kon dit nog nooit doen nie. Ek kon nog nooit myself onderwerp aan 'n kerk, gemeente, denominasie nie. Ek kon nie. Want vir my is daar net een ding wat tel. En dit is die woord van God. In sy totaliteit. Ja, daar is verskillende interpretasies. Maar weet julle, die meeste van die interpretasies kom as gebrek van kennis. Omdat mense hierdie Spreuke 18:13 toepas. Hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het. Dit is presies wat ons doen. Nou, wil ek net graag iets sê. Ek dink julle wat luister na my uitsendings weet dat ek praat bitter min oor denominasies per se. Ek noem nie name nie. Ek probeer nie hulle afkraak nie, ek probeer al nie sleg sê nie, ek probeer nie sê daardie denominasie leerstellings is daar verkeerd en daai en is daar en so aan nie, nee.
Nee, ek doen dit nie. Ek bly slegs by die woord. Nou die woord sê saai. Saai. En dis wat ek doen. Ek saai net. Wat julle moet daar doen, dis julle saak. En dis hoekom ek altyd sê, moenie eers glo wat ek sê nie, maar gaan wat ek gesê het, terug na die woord. En bestudeer die woord. Gaan vir julleself. En vind vir julleself uit. Want ek kom ook maar weer terug na die punt toe. Wanneer jy die wapenrusting aantrek, dan het jy die swaard. Die swaard is niks anders as die kennis van die woord nie. En as jy nie die swaard het nie, kan jy jouself nie verdedig nie. Want hoeveel maal hoor ek die volgende? Pieter, ek hoor wat jy sê, maar my pastoor of my dominee sê so en so en so. En nou wil ek jou vra, Pieter, wie moet ek nou glo? Moet ek jou eerder glo voor ek my dominee of my pastoor glo? My antwoord is nee. Glo wat sê die woord. Dis wat ek sê. Gaan kyk wat sê die woord. Want jou hiernamaals is in jou eie hande. Jy kan nie op iemand anders se geloof in die hemel kom nie. Jy kan nie in die een denominasie wat ek wel uitlig altyd, soos die Rooms-Katolieke Kerk. Hulle sê dat as jy nie 'n lidmaat is van die Rooms-Katolieke Kerk nie, kan jy nie in die hemel kom nie. Dis twak. Maar baie glo dit. Weet julle hoeveel miljoene glo dit? En as jy met hulle probeer praat, dan gaan hulle sê, die Paus sê so. Ja? En wat die Paus sê, is die wet. Nie wat die Bybel sê nie. Ek wil maar net gesê dat Spreuke 18:13 het vir my baie diep laat dink en ek wou dit net met julle gedeel het. Ek het nou verlede week begin praat 'n bietjie oor Daniel as persoon. Ek gaan vir hierdie week miskien hier en daar weer teruggaan en verwys na wat ek laasweek oor gepraat het, want ek wil graag hierdie bymekaar hou. So vergewe my as ek verlede week alreeds van die dinge genoem het, maar ek wil dit graag bymekaar hou, sodat as julle ooit op julle eie tyd weer na hierdie luister, want my boodskappe word uitgesaai 3 keer 'n week, heruitgesaai, plus daarna sit ek op YouTube as 'n stemklank. So as julle ooit daarna weer luister, laat julle dit bymekaar hê, dat julle nie hele reeks hoef te luister nie. Nou, kom ons gaan kyk maar, en ons begin met Daniel. Daniel het ek gesê, onweet, hy was nie soos die ander profete nie. Daniel was uniek. Uniek in die opsig dat hy het 'n profetiese bediening gehad, maar hy was nie soos die ander profete nie. Hy het wat hy gekry het van God, het hy neergepen. En hy was heeltemal anders as die ander profete. En dis hoekom ek sê, hy was uniek. Nou wat nog baie besonder vir my is en opvallend is dat hy van die stam Juda was. Hoekom Juda? Hoekom? Nou, hulle sê hy was van die stam Juda, dis nou wat die mense sê, wat nou baie diep in hierdie dinge ingaan. En hulle sê dat hy was ten minste 'n adel, uit die adelstand, indien hy nie uit die koninklike bloed is nie. Want sy wel uit die adelstand. Nou, ek het laasweek afgesluit deur te sê, daar is by my 'n idee dat hy moontlik uit die koninklike bloed kan wees, en nie net uit die adel nie. So, Daniel was weggevoer van Jerusalem so in die 3de jaar van Jehoiakim.
En dat was so die jaar so om en by 606 voor Christus, was hy weggevoer. Nou, hy het natuurlik gekom op 'n situasie waar hy 'n nuwe lewe vir homself moes maak. Hy was 'n jong seun so van om en by 20 jaar. Dis 'n jong ouderdom. Dis 'n ouderdom waar mens nog nie baie, sal ek maar sê, insig en kennis en lewensondervinding het nie. Maar nou sê die Bybel vir my, dat daar was geen fout gevind in sy karakter nie. Hy was 'n man, grootliks geliefd deur God. Met ander woorde, as 'n jong 20-jarige, tot die dag wat hy gesterf het, was hy vlekloos. Daar was geen fout aan hom gevind nie. Nou die enigste ander persoon wat ooit daardie woorde gekry het, was Jesus Christus. En hierso amper word die karakters van die twee vergelyk, en al twee was vlekloos gevind. En daarom sê die woord, hy was geliefd deur God. Hy was grootliks geliefd. Daniël 10:11, en hy, nou weet jy, dis die engel, wat gekom het, om met Daniël te kom gepraat, en hy het vir my gesê, Daniël, geliefde man, gee ag op die woorde wat ek met jou spreek. Nou die geliefde man is nie van die engel nie. Dit is die boodskap wat Daniël gekry het van God self. Daniël, geliefde man. Hoeveel van ons kan sê dat God dit vir ons sal sê? Geliefde man, geliefde vrou. Hoeveel van ons kan dit doen? Hoeveel van ons voel naaste by dat ons daardie verhouding met God kon hê en kan hê? Ek weet net van hom en van Jesus. Ja, God was lief en Jesus was lief vir die ander apostels en al daardie dinge, maar Daniël was uitsonderlik. Nou, kyk ons na Daniël. Daniël het beweeg in die kringe van konings en hoë politici. Hy het ook gelewe in die openbare lewe. Hy was baie sigbaar, hy het baie hoë posisie beklee. Mense, hy was baie hoog. Hy was, ek amper sê, die regterhand van die Nebukadneser gewees. Maar deur dit alles, met al hierdie invloed wat hy gehad het, al hierdie mense wat hy ontmoet het, met sekerlik al die pogings tot omkoop, julle weet ons hoe, dit gaan hier in die politiek en daardie dinge, het hy vas bly staan, en hy het nie sy karakter besmet nie. Kyk ons na baie ander vandag, dan kan ons miskien net 'n prentjie in ons eie kop vorm. Van wat gaan in Suid-Afrika aan met die manne in die hoë poste? Van die korrupsie, van die staatskaping, van die kos wat uit die monde van mense gehaal word, die totale anargie wat deur hierdie toplui gesaai word. Dit is so maklik om te verval hierin. Maar Daniël het dit nooit gedoen. Daniël was altyd getrou tot op die einde van sy lewe. Hy het hom nie laat mislei, verlei nie. Hy het nie gunsies gedoen
vergawes nie. Hy het 'n reguit pad voor God geloop. En dit is wat hom so geliefd maak. Nou, ek dink die historikus en moralis, Loor Acton, stel dit so mooi. Nou, hierdie man het dit so om en by 1887 gesê. Daarna het ander mense het gebruik, maar dit het by hom begin. En ek gaan dit in Engels sê. Power tends to corrupt. And absolute power corrupts absolutely. Great men are almost always bad men. Jy sien, om mag te kry, is maklik om te misbruik. Want dan is jy die groot meneer, of die groot mevrou, of mejuffrou. Die oomblik as jy 'n bietjie mag het, dan plaas jy jouself bo ander. En kyk ons weer eens na ons eie land. Van waar ons kom, en waar ons vandag is dit alles oor een ding. Die mense wat die mag kry, misbruik het, en later word baie van hulle diktators, en massamoorde. En mense sal na hierdie enkelinge se wil buig. En is dit nie wat in Suid-Afrika aan die gang is? Maar Daniel het bo dit alles uitgestyg, want hy het die een anker in sy lewe gehad. En hierdie anker was God. En niks kon hom afdruk van dit nie. Ons weet in die leeukuil en ons weet in die 4 oonde. Hy was bereid om deur al daardie dinge te gaan. Want hy het geweet, God is aan sy kant. Dit was so geweet dat Daniel het met engele gepraat, soos ek die vorige aanhaling so gemaak het. Ja, hy het met engele gepraat. Gesig tot aangesig. Hy het met hulle gepraat, hy het hulle gesien, hy het nie in sy gees met hulle gepraat nie. Hy het met hulle gepraat, hulle het voor hom verskyn. Hy het ook visioene gekry van God. Visioene wat vir hom antwoorde gegee het. Hoekom? 2 redes. Die eerste is natuurlik, hy het in die Ou Testament gelewe. En in daardie tydperk was engele werksaam op aarde. Ek gaan nie nou praat oor engele nie. Hulle is aan die nuwe dispensasie, is hulle weg, en die Heilige Gees is hier. En natuurlik na die wegraping van die Heilige Gees weggeneem word weer van die aarde, dan kom die engele weer terug, en hulle gaan weer aan. Dat is in die woord, gaan lees die woord in Openbaring. So, dis die eerste rede. Die tweede rede is, hy was 'n man van groot geloof. En hierdie geloof is 'n anderste geloof wat ek en jy miskien het. En dit is hoekom vir my die vraag daar is, Daniel was ook uit die stam van Juda, net soos Jesus. Met ander woorde, daar moet sterk bloed in daardie stam gewees het. En Daniel homself was so 'n man van karakter. Nou hierso, daar is 'n sekere hoofstuk, dat is nou Hebreërs, wat genoem word die geloof hoofstuk. Nou die geloof hoofstuk verwys nie direk na Daniel by name nie. Hoekom weet ek nie? Dat gaan ek nou nie weet nie. Maar
Die verwysing is in 11:33, wat deur die geloof koninkryke oorweldig het, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry en dan bekke van leeu's toegestop. Daar is net een persoon wat in die leeukuil was, wat die leeu se bekke toegestop het. Dit was Daniel. So, dit is daar wat ek voel, dat Daniel as mens was uitsonderlik. Na Jesus as hy die mees vleklose persoon wat ooit hier was. En dit sluit jy nog aan al hierdie mense in. Nou daar was, wat ek noem as Daniel, was ook natuurlik 'n profetiese staatsman van sy dag. Nou hierso is iets interessant. Jy kan 'n profeet wees, of jy kan 'n staatsman wees, maar baie selde kry jy 'n profetiese staatsman. En dit wat Daniel was, wat hom weer eens uniek maak. Hy was 'n staatsman, en hy was onkorrupbaar, want hy was ook 'n profeet, en hy het in 'n profetiese orde beweeg. En daarom het dit hom ook gehelp om al hierdie temptasies te weerstaan, want glo my, ek glo net soos Jesus getempteer was. So was hy ook, maar hy het nie toegegee nie, want hy was 'n staatsman wat in die hoogste vlakke beweeg het, wat met die leiers van die wêreld, konings en afgevaardigdes mee gedeel het. Maar hy was ook, en dit was sy anker, 'n profeet van die Allerhoogste God. Natuurlik, gaan kyk ons na die boek van Daniel, dan sien ons, dit is aan Daniel gegee om die teken van die tye te bestudeer. En dan, soos hy dit natuurlik gekry het, hy die uiteinde van die wêreld, van die beskawing, kon sien. Hy het gesien hoe die nasies teen mekaar opstaan. Hy het gesien hoe die politiek, 'n mag, lei tot klei van demokrasie, sosialisme, en dan anargie, oorlog. Hy het dit gesien. En God het aan hierdie dinge aan hom geopenbaar, en hy het dit neergepen, en dit is hierdie wat ons gaan bietjie gesels, uit die tweede helfte van Daniel boek. En dis hoekom ek 'n bietjie hastig is, want, vergewe my, maar ek raak opgewonde, as ek dink aan die reeks wat ons kan hierso doen, want dit is soveel vaste spyse. Dit is weg van die gewone situasie van 'n kort boodskap in die kerk. Hierdie gee vir jou insig in die Bybel. As ek dit so mag stel, en ek net vinnig hierso ietsie sê. Ek het al die jare die Bybel gelees, en oor Jerusalem gelees, en die talle, en al hierdie dinge. Maar jy kan dit nie visualiseer werklik nie. Jy lees dit, en jy sien dit maar so. En toe was ek geseënd gewees om op 'n toer te gaan Israel toe. En toe ek by Israel kom, en ons begin natuurlik na al die geskiedkundige plekke besoek, toe is dit op die Bybel 'n nuwe betekenis kry. Wanneer die Bybel praat van 'n sekere ding, kan ek nou die prentjie visualiseer in my kop. En kan ek dit sien? En nou ewe skielik begin
dit vir my interessant word. Want as hulle praat van Golgotha, né, ek het voor Golgotha gestaan. En nou weet ek waar is Golgotha, en ek weet waar is Jerusalem. Ek weet waar is die Oospoort. Ek weet hierdie dinge. Ek weet waar is die Via Dolorosa. Dit meen nie, ek is nou al wetend nie, dit meen net, ek het die voorreg gehad om die Bybel nou te kan saamtrek na my gedagtes toe. En dit is wat ek probeer doen met Daniel, sodat julle die agtergrond het, dat julle kan verstaan wat aangaan. Want help nie, ek kom net uit nou met die drome en die uitleg van die drome en goed, en julle het nie die agtergrond van Daniel self en julle verstaan hierdie dinge nie. Maar ja, ek is haastig om daarby te kom, so ek wil vandag met die Here se hulp hierdie klaarmaak, dat ons kan begin volgende week kyk na een van die drome. So, Daniel kon die tekens van die tye sien. En hy het gesien wat die uiteinde gaan wees. En hy ook dit vir ons beskryf. En wat hy beskryf het, sluit aan by Openbaring. Nou, hierso die klei storie, wat hy praat van die nasies van klei, dit word natuurlik, gaan ek dit bespreek onder die beeld wat Daniel gesien het. Jy weet, die een met die kop van goud en so aan. Gaan ek bespreek. Maar die klei is hierdie nasies wat nie sterk is nie. Maar julle sien, yster en klei kan nie bind nie. En dit is wat die mense nou probeer doen. Hulle probeer hierdie klei en yster by mekaar bring, en die kom wrywing, en dan bly hulle uit mekaar uitspat. Nou, God het vir Daniel natuurlik gewys wat die uiteinde van die wêreld gaan wees. Jy weet, hierdie chaotiese wêreld waarin ons lewe, want kom ons wees eerlik, dit is chaoties. En elke slag hoor ons van iets nuuts. En ons word gebombardeer deur hierdie dinge. Maar God het vir Daniel gewys, daar kom 'n tyd wanneer dit gaan eindig kry. En daardie tyd is wanneer Jesus kom en sy voet op die olyfberg sit met die slag van Armageddon en die 1000-jarige vrederyk begin. Nou, ek het gepraat hierson van hoe dit in mekaar insteek. So net vinnig oor dit. Ons het die Ou Testament gehad, die Joodse dispensasie. Toe rebelleer die Jode. Toe word hulle weggevoer. En toe hulle weggevoer word, toe begin die tye van nasies. En daai tye van nasies eindig met die wegraping van die kerk. Daar waar die Joodse dispensasie was, waar die posknoppie gedruk is, word hy, verskoon die Engels, word die in-posknoppie gedruk, en dan natuurlik 7-jarige verdrukking, dan kom Jesus, en dan neem die Jood weer eens die leiding onder die nasies. Dan word hy weer die hoof van die nasies, en ek het verlede week gesê, nou na die verwarring van tale en die verstrooiing van die afstammelinge van Noag, het God moet nou die grense vasgestel. Nou, die twee punte wat hier vir my opval is, nommer 1, grense vasgestel, en 2, geen oorheersing toegelaat. Kom ons gaan kyk na die eerste ene.
Dit wat God daar stel, wil die mens afbreek. God het by Babel die nasies verstrooi, nou wil die mense, die nasie weer by mekaar kom. So, die grense wat God vasgestel het met vandag weg. Dis hoekom jy kry dat lande moet saamsmelt, dinge moet saamsmelt, die 10 konings wat moet kom in Openbaring moet saamsmelt. Kyk ons net na Afrika, dan sien ons dat in Afrika wil hulle al die grense wegvat. Daar moet nie meer grense wees nie. Dit moet een plek word, een geldstelsel. Jy kan beweeg tussen wat ons vandag lande gehad het, beweeg. Wêreldwyd is dit dieselfde. Daar moet niks wees nie. So hulle probeer dit wat God vasgestel het, die grense, probeer hulle afbreek. En ja, hulle gaan het reg kry. Dit gaan gebeur. En dan, die tweede punt wat God daar gestel het, dit was geen oorheersing van volke ter mekaar nie. Nou hierdie is natuurlik die situasie wat vandag chaos in die wêreld veroorsaak. Dis waar die oorlog vanaf kom. Dis waar al hierdie dinge vanaf kom, want ons wil mekaar oorheers. Kyk ons enige plek waar ons gaan, dan wil die een groep die ander oorheers. Die moslims wil die Christene oorheers. Dan kry jy die Katolieke wat die ander wil oorheers. Dan kry jy lande wat mekaar wil oorheers. En dan kry jy gevegte. Maar die mense wat daaronder ly, is ek en jy. Want die mens is van natuur nie goed nie. Slegs wanneer jy God in jou lewe kry, verander jy. Ek het verlede week gesê dat die doel van God met Abraham se afstammelinge, naamlik die Hebreëse nasie, dat hulle die leidende nasie van die wêreld moet wees. Dit was sy doel. Ons weet wat gebeur het. En ja, daar is soveel Jode-haters dat ek nie kan verstaan dat hulle nie die Bybel verstaan nie. Want hierso is dit presies wat dit is. Israel moet die leidende nasie wees. En hulle was. En hulle gaan weer wees. Nou God het hierso aan hom by, laat ek net vinnig net hierso sê, net weer opbring. So 720 voor Christus daar rond, toegelaat dat die 10 stamme weggevoer word. Dit was natuurlik na die Assiriese koning Sargon. En toe, 115 jaar later, natuurlik 606 voor Christus, toe begin die 70 jaar slawerny in Babylon, soos voorspel deur die profeet Jesaja, oor die oorblywende 2 stamme. Die 2 stamme was Juda, bekend as Juda. Nou, Jeremia sê in 25:11, en hierdie land is natuurlik nou Israel, sal 'n pynhoop, 'n woestynny word. En hierdie nasies natuurlik, Juda en alle, hierdie 2, sal die koning van Babel 70 jaar lank dien. En as die 70 jaar vol is, sal ek oor die koning van Babel en oor die nasie spreek, die Here, hulle ongeregtigheid besoek en oor die land van die Galdeërs, en dit sal 'n ewige wildernis maak. Wat interessant is hierso, is hier praat hy van 70 jaar. Hoekom 70 jaar?
Weer eens later se gesprek, maar ek gaan dit net vinnig noem. Ag, julle weet so 'n bietjie daai aas ingooi, net om julle 'n bietjie lus te maak. 70 jaar is gelykstaande aan 7 jaarweke. Korreksie, 10 jaarweke. Jammer, 10 jaarweke. God het 40 jaarweke straf uitgespreek oor sy mense. Hier is 10 van daardie 40 uitgedien. So daar's 30 oor. 29 van daai 30 is al reeds in vervulling gegaan en ons sal later daaroor praat. Daar is dus 1 jaarweek oor, naamlik 7 jaar. 1 jaarweek wat natuurlik Openbaring is, die groot verdrukking. Nou nog 'n punt wat ek graag hier wil uitwys, is eenvoudig. God is 'n God van liefde, maar hy is ook 'n God van wraak. Hierso sê hy reguit, hy sal die ongeregtigheid besoek. Nou om die ongeregtigheid te besoek, meen dat hy gaan straf uitbring. Nou vandag sê ons mense, ja, maar jy weet God is 'n God van liefde. Maar mense, dis reg. Want die Bybel sê vir ons, so lief het God die wêreld gehad en die enige gebore seun gegee, dat ons nie verlore mag gaan nie. Maar dit meen nie dat Jesus het gekom en nou is alles net reg en ons almal gaan net weg in hemel toe nie. Want jy sien, as jy nie jouself as Jesus jou redder aanvaar nie, as jy dit nie doen nie, is jy verlore. As jy gaan en God waarsku jou teen sekere dinge, en jy hou vol, dan gaan daar vir jou straf kom. En dit is wat ek baie oor praat, en ek het ook gepraat oor Sodom en Gomorra. Julle sê, God is lief vir die mens. Wat jy ook al is, God is lief vir jou. Maar God kan nie sy oog wegdraai van as jy voortbly lewe in sonde nie. Dis hoe eenvoudig dit is, so met ander woorde om dit net 'n cliché daar te stel. God is lief vir die mens, maar God haat die sonde. So dit is presies wat hy hier doen. Hy het Israel, Juda, het hy in ballingskap gestuur, maar hy het weer uitkoms gebring. Maar daai straf word gedoen. Nou ons is gelukkig in die Nuwe Testament, ons het Jesus Christus, en as ons hom aanvaar, natuurlik dan is daar baie ander reëls wat ter sprake is. Nou, ek wou maar net dit genoem het. Dis 'n moeilike onderwerp, maar ek wou dit net genoem het. Nou, daar kom 'n tyd dat hierdie dinge alles gaan verander. Hierdie dinge waar geen nasie die wêreld oorheersing sal behaal nie. Dit het verander. So, Nebukadneser was die eerste wêreldheerser. En by hom, omrede, ja, die Here teen God gedraai het hy natuurlik God toegelaat dat Nebukadneser die eerste wêreldleier word. Die eerste despoot. En dit het begin by Nebukadneser. En hierdie tye van heidene en tye van nasies is ons vandag nog by. Alhoewel ons nie meer in die Ou Testament is nie, maar in die Nuwe Testament verander dit nie die tye van nasies nie. Die tye van nasies, en ek wil hê julle moet die onderskeid sien. Die tye van nasies
En die Nuwe Testamentiese bedeling van genade, die genade dispensasie, is twee verskillende dinge. En mense verwar hierdie twee. So ek gaan dit weer sê, die tye van heidene, of tye van nasies het begin, met die wegvoer van Juda, 606 voor Christus, na Nebukadneser, 606 voor Christus. As die heerskappy weggevat van Israel na Nebukadneser toe. En dit gaan bly tot met koms van Jesus Christus, met die slag van Armageddon, wanneer hy sy voet op die berg Olijfberg sit. En vandaar begin die 1000-jarige vrederyk. En dit is wat natuurlik, wat hy vir Daniel gewys het. Nou, kom ons kyk 'n bietjie wat sê hulle van die Hebreëse gevangenes. Daniel sê hierso daarop, het die koning aan Aspenas, die owerste van sy hofdienaar, bevel gegee om die kinders van Israel uit die koninklike geslag, sowel as uit die edeles te bring. So hierdie teksvers sê, dat daar kinders in Israel moes gaan uitgehaal word, wat of koningsbloed het, of adel is. Nou sê hy hierso, jong seuns aan wie geen enkele liggaamsgebrek was nie, maar mooi van aangesig, en sovoort, en sovoort. Julle kan verder self gaan lees daarso, Daniel 1:3 tot 6. Nou hierso in 7, sê hy, hoe Daniel se naam is verander, na Belsassar toe. En daar kom Belsassar in, en Daniel was later bekend as Belsassar in Babylon. So, nou kom ons by 'n interessante storie. Kyk jy na die profeet Jesaja, het aan koning Hizkia gesê, nou, ek wil net sê, Joachim, was baie jare na Hizkia. Joachim is 'n baie slegte koning, verskriklik, en is onder hom, waar die wegvoerings plaasgevind het, want hy het totaal teen God gerebelleer. Maar Hizkia was die goeie ene. Hizkia was 'n man so hy het na God gekyk. Hy was 'n goddelike mens in daardie opsig. Nou Jesaja sê vir hom aan 39:5, kyk, daar kom daar dat alles wat in jou huis is en wat jou vader opgehoop het, tot vandag toe, na Babel weggevoer sal word. Daar sal niks oorbly nie, sê die Here. En dan, natuurlik vers 7, en van jou seuns wat uit jou sal voorkom, wat jy sal verwek, sal hulle neem, dat hulle hofdienaars in die paleis van die koning van Babel sal wees. Nou, hierdie kinders wat nou weggevoer word, wie is hulle? Ek bly maar net by Daniel. Want hy sê, en jou seun wat uit jou sal voorkom, wat jy sal verwek. So hierdie kinders wat uit hom sal voorkom, wat hy sal verwek, sal koningsbloed hê. Hulle sal neem dat hulle hofdienaars word in die paleis van die koning van Babel. Natuurlik al 4, Daniel en sy 3 maats, was almal verwek uit Hizkia uit. Nou goed, ek dink wat ek hierso gaan doen, is ek wil net 'n bietjie verder agtergrond gee en 'n bietjie gesels. Want volgende week wil ek begin gesels oor die drome van Nebukadneser. So ek wil nie nou daarop ingaan nie. Maar kyk ons wat gebeur rondom ons. En kyk ons wat Daniel gedoen het,
en hoe die mens probeer om die boek van Daniël af te breek, dan sien ek werklik dat ons het groot probleme. Want kyk ek vandag na die situasie in Israel self, en ek sien hoe die aanslag teen Israel kom, dan vra ek myself die vraag, hoe is dit moontlik dat ons as Christene kan meedoen aan hierdie dinge? Hoe is dit moontlik dat ons die kant van die Palestynë kan vat, wat 'n valse God dien, nee? Wat 'n valse profeet het in die vorm van Mohammed, en dan die God dien wat eintlik die maangod is. En dit alle is die maangod. Hulle aanbid die maangod. Maar hoe is dit moontlik dat ons nou Israel wil help vernietig? Hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat ons kerke teen Israel draai? En dan vra ek myself die vraag af, dan verwag ons dat God ons moet seën. Dan verwag ons dat God ons moet help met ons situasie in ons land. Maar ons vertrap sy volk. En moenie vir my sê dat jy voel dat God is nie meer aan Israel se kant nie. Ek dink van 1948 tot vandag toe het God oor en oor bewys dat sy hand oor Israel is. Want julle sien, die interessante punt hierso, en ek praat nou heeltemal van die onderwerp af. God het 'n eensydige verbond met Abraham gesluit. Nou wat is 'n eensydige verbond? Ek voel net op my hart, ek wil met julle hieroor praat, mense. 'n eensydige gewoonlik is 'n verbond tussen twee mense, Dawid en Jonathan, en al die sulke dinge, hulle wapens uitgeruil. Daar was 'n sekere manier van dinge doen. Maar met Abraham het hy 'n eensydige verbond gesluit. Dit beteken, hy het aan Abraham beloftes gemaak wat nie onderhewig was en meegedoen word deur Abraham nie. En daardie verbond staan vandag nog. Dit meen nie dat God nie die volk sal straf nie. Maar dit meen wel dat dit nie 'n situasie is dat een van die twee die verbond kan breek nie. Abraham kan nie die verbond breek nie, want hy is nie deel van die verbond nie. Hy het nie 'n verbond met God aangegaan nie. God het 'n eensydige verbond met Abraham aangegaan. En daarom sal Israel nie verdwyn van die aarde af nie. Maar ons gaan en ons skaar ons as Christene aan die kant van die Palestynë wat Allah aanbid. En dan wil ons nou nog kom by die situasie, die belaglike situasie, wat nou ontstaan wêreldwyd. Is dat Allah en God, die drie-enige God, is een. Hulle is dieselfde God, met verskillende name. Nou, dit is wat ons nou so daar begin verkondig. En die Paus het onlangs 'n verdrag geteken met die moslims dat hulle dieselfde God dien. So die Rooms-Katoliek en
Die moslims dien nou dieselfde God. Die imams en so aan kom in die Vatikaan en bid daar. Terwyl die pope daar is, die pope gaan na hulle moskees toe en bid daar. Dan het jy baie van ons teoloë wat hulle nou begin verbind tot Rome. Ons eie Calvinistiese protestantse kerke begin vir hulle self vereenselwig met Rome. En dan verwag ons werklik dat God ons moet seën. God waarsku ons en sê, julle as die wie Israel aanval, val my aan. Israel sal wees soos 'n meulsteen om hulle nekke, en hulle sal hulle self beseer daarmee. En ons doen dit. En ek het oor en oor gepraat oor hierdie vervangingsteologie en hierdie, kom ek sê soms reguit, Israel visie, die boere Israeliete. Ons is besig om onsself teen God se draai. Soos Israel destyds hulself verwyder het van God en hulle rug op hom gedraai het. So is ons ook besig om ons rug as volk op God te draai. Maar as volk is ons nie in 'n verbond met God nie. Ons is wel in 'n gelofte met God. En nou is daar so baie mense, van ons mense, wat die gelofte wil nou verander na die verbond toe. Die gelofte het nou 'n verbond geword. En nou wil hulle sê, God sal ons in hierdie tydperk red, want ons is 'n verbondsvolk. Dit is nie. En ek weet nie om dit meer eenvoudig te stel as dit nie. As ons net wil terugkom na die woord toe, net terugkom, dan gaan het ons soveel beter gaan. As ons, en ek sluit hiermee amper af, as ons net dit wat Spreuke 18:13 waarmee ek hierdie uitsending begin het, hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het, vir hom sal dit 'n sotheid en 'n skande wees. Dis al wat ons moet doen. Ons moet luister. Mense, ons tyd in Suid-Afrika is kort. Ons is besig met sinnelose dinge. En met Daniel probeer ek vir julle sê, die woord van God staan vas. Die woord van God verander nie. En ons moet Daniel vat, want as ons Daniel vat, kan ons Openbaring vat en kan ons sien waarop die wêreld afstuur. En kan ons sien waarop Suid-Afrika afstuur. Ek gaan volgende week begin gesels oor die drome van Daniel. En ek hoop julle sal by my aansluit. Want vandag was vir my 'n bietjie 'n moeilike uitsending. Want my gedagtes is vol oor wat in ons land aangaan. En ons mense dood eenvoudig nie omgee nie. 'n Vrou wat met ons op ons groep gedeel het, wat my planne gehad het oor hoe ons moet saam staan. Sy was te vinnig daarvoor, maar sy was nie bereid, soos sy dit gestel het, om dit wat sy het, op te gee nie. En ek het die nuus ontvang, sy is vermoor. So my hart is vol, en ek sien die dinge kom, en ek waarsku ons mense,
Hierdie is nie 'n politieke gesprek nie. Hierdie is 'n gesprek is oor 'n lewing van ons mense om die woord van God te kan versprei in donker Afrika. En dit is waaroor alles gaan. So, sluit volgende week by my aan. Volgende week gaan 'n baie ligter gesprek wees. En ek groet julle in die naam van ons Here Jesus Christus. Maranatha. So ja, ek kan sien hoe spoeg mense wat Jode haters is, vuur oor hierdie ding, maar dit is soos dit is.